Vrienden, goeiemorgen. Het is vrijdag die 14 januari en ons is bij Koffiekuier 633. Nou, soos wat ek woensdag gesê het, wil ek vandag so'n bietjie met jou gesels oor ons toewijdingsweek, ons toewijdingsreeks hier in Lorein gemeente, waarby ek jou uitnooi om ook in te skakel natuurlijk. En dit gaan alles oor discipelskap. En wat betekent discipelskap? Maar voordat ons nou daaroor oor die praktische reëlings praat, wil ek graag met jou dat bekende gedeelte lees in die einde van die Matteus evangelie, waar Jezus net voor sy hemelvaart met sy disciples praat. En dan in Matteus 28 vers 16 lees ons die volgende paar woorden. Die 11 disciples het naar Galilea toe gegaan, naar die berg waarin Jezus hulle beveel het om te gaan. Toe hulle hom sien, het hulle hom aanbid, hoewel partij getwijfel het. Hoor mooi, die disciples, hulle het hom aanbid, maar selfs het partij het nog getwijfel. Jezus komt toe vers 18 nader en sê vir hulle, aan mij is alle mag gegee in die hemel en op die aarde. Gaan dan naar al die nasies toe en maak die mensen my disciples. Daar die opdrag wat Jezus voor ons gegee het, ga naar al die nasies toe en maak die mensen my disciples. En dan sê so half eindelijk, hoe moet hulle dit doen? Doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. En dan sê Jezus by, onthou, ek is by julle tot al die dae, tot die volleinding van die wereld toe. Vrienden, hier is my en jou kern, opdrag, ontroeping as gelowiges om te gaan en disciples van Jezus te maken, om die evangelie, die goeie nuus te gaan uitdra. Dit is niet optioneel nie. Dit is niet iets wat ek en jy maar kan besluit, wil ons dit doen of wil ons dit nie doen nie. Dit is een opdrag wat Jezus vir ons gee om te sê, gaan maak disciples. Nu maak het eigenlijk baie eenvoudig nog, hy sê vir hulle, hoe doen jy dit? Doop mense, in die naam van die Vader, Seun en die Geest, nog voordat hulle enig iets weet, voordat hulle enig iets kan geleer, doop hulle, bedien hulle die sakrament van die doop as inlijving in die kerk van die Here Jezus Christus, en dan leer jy hulle alles wat Jezus ons beveel het om te doen. So, dis waar oor discipelskap gaan. Dit gaan daar oor dat ek en jy elke dag op so'n manier moet leef en met ander mense ook moet interact, dat mense disciples van Jezus kan word. Nou vrienden, oor ons reeks, die praktische daarvan soma net, ons gaan 6 themas hanteer in hierdie reeks, met die oorkoepelende thema van volg my. Volg my. Ons leef in een wereld waar mense mekaar volg op Facebook, waar mense mekaar volg op Twitter, en ja, ek sal in die een van die boodskappe ook sê, partij keer dan wil ons nie meer iemand volg nie, ons sê unfollow, nie? Dan is jy klaar, dan krijg jy nie meer daardie persoon sy inligting op jou sociale media platforms nie. Jesus nooi ons uit en sê, druk die follow knopje, volg my, want dit is waar oor die lewe gaan. So, sondagochtend gaan ek stilstaan by die gedachte van volg my in een levende verhouding. Dit gaan oor een levende verhouding met die Here Jesus Christus, natuurlijk met Vader en Gees ook. Maar dit is die eerste thema waarby ons sondagochtend gaan stilstaan. Sondagavond gaan ons na verskeie tekste kyk en sê, dat Jesus hoor ook wanneer Jesus ons sê, volg my net soos jy is. Jy hoef nie eers sekere perke te bereik, een sekere maatstaf te kan aan voldoen nie, net soos jy is, volg my. Dan maandag gaan ons stilstaan by die vraagie, waarom sou ons dit doen? Ons leef in een wereld waar ons gebrek aan vreselike leierskap het, in elk geval dwars oor die wereld, die politiek, kerkelijk, noem maar op. Hoekom sou ons dan nou vir Jesus wil volg? Wat beteken dit vir ons? Dinsdag gaan ons stilstaan by die thema, volg my en trek spandrag aan. Om so'n bykie te sê, hoe word jy deel van die span? Jy wat Jesus begin volg net soos jy is, wat vir jou self die vraag geantwoord, maar hoekom wil ek dit eindelijk doen? Maar hoe word jy dan nou deel van die span? Hoe trek jy spandrag aan? Woensdag gaan ons kyk na die thema, volg my om geen ander rede nie, as omdat hy God is. As omdat hy God is. En donderdag sluit ons reeks af met die vraagie, volg hom, volg my? Wie of wat anders, nee? Want iets of iemand gaan ons volg. Die vraag is, wie of wat anders gaan ons volg as volg? So vrienden, dis die 6 themas
waarbij ons in die toewijdingsreeks gaan stilstaan. En ek wil vir jou uitnooi om deel te wees van hierdie reeks. Sondagochtend, sondagavond en maandag, dinsdag, woensdag en donderdag aande se eredienste word gelivestream by ons. En ek het reeds vir ons technische span, Pieter van Heerden, gevra om vir my die skakels beskikbaar te maak vir die livestream. So ek gaan dit vir jou uitstuur. My voorstel is dat jy dalk dan nou sondagochtend inskakel by ons eredienst. En jy kan het natuurlijk later in die dag ook kyk, as jy by jou eie gemeente kerk toe gaan, kan jy moest maar sondagmiddag of sondagavond ook op YouTube die sondagochtend eredienst volg. Waar ons dan nou praat oor die lewende verhouding. Dan is my voorstel dat sondagavond se eredienst, die livestream daarvan, dat jy dit maandagochtend kyk. As deel van jou koffiekeier, as deel van die reeks. Die dienste is gewoonlik so omtrent 40, 45 minute lang, maar werk het in soos wat jy wil, wanneer dit vir jou pas. Dan dinsdagochtend kyk jy maandagse die eredienst. Woensdagochtend, dinsdagse, donderdagochtend, woensdagse en vrijdagochtend maak ons dan klaar wanneer jy donderdag aand se geleentheid kyk. So, dis my voorstel, jy kan natuurlijk besluit self hoe om het te doen. Ek gaan vir julle elke ochtend die skakel deurstuur van die betrokke geleentheid wat ek reken jy daardie ochtend dan kan deurkyk. En ek hoop dit werk vir elkeen van julle so. Maar hoe dit ook al sê, miskien maak jy plan om sommer iewers in die week te gaan sit vir 'n paar uur en dit alles saam te doen of later te revisit, maak nie saak hoe jy dit doen nie. Ek wil jou regtig uitnooi of jy sê kom word deel van hierdie reis op discipelskap, kom word deel van hierdie reis waar ons opnuut ontdek wat vra God van my en van jou wanneer Jesus vir ons sê volg my in 'n lewende verhouding net soos jy is. Hoekom? Trek spandrag aan, dan kyk ons na die hele ding, omdat hy God is, dis hoekom ons hom volg, en die laaste aan dan veel wat anders gaan ons volg. So vriende, ja, dis maar my voorstel, rondom die koffiekeiers vir volgende week dan nou, eintlik van, kom ons sê dan maar van sondagochtend af, sondag, maandag, dinsdag, woensdag, donderdag, vrijdag, 6 dae, waarin ek en jy opnuut iets kan ontdek van discipelskap en wat het beteken om Jesus te volg. En hoor mooi as ek sê ek en jy, want ek het nie die antwoorde in pacht nie, alles behalwe, ek leer saam met jou, ek ontdek saam met jou ook dit wat die Gees vir ons deur sy woord wil leer. Hou jou Bybel by die hand, ons gaan na klomp tekste kyk, maar ek sal in 10-10 ook in die PowerPoint presentation van die erediensde, sal ek 'n klomp aanhalings en tekste ook daar hee. Dis dan my story vir vandag, dis vrijdag, en Jeline Ginter, dis ons gunsteling dag, en ek dink daar is baie ander mense vir wie vrijdag ook hulle gunsteling dag is. Nie om wat hy nou so uitsien, nou wegkom van die normaal, daar is net iets aan die vrijdag wat vir my lekker is. Kom ons sit, dan bid ons ook saam volgend. Hemelse Vader, wanneer ons vanoggend voor die stil raak en ook hierdie gedeelte uit Matteus 28 gelees het, Here Jesus, waar u vir die disippels sê, gaan na al die nasies toe. Maak nie saak wie hulle is nie, maak nie saak hoe hulle lyk nie, watter taal hulle praat nie, hoe hulle optree nie, of hulle goddelose mense is en of hulle mense is wat 'n oordentlike lewe lei. Dit maak nie saak nie. Gaan na al die nasies toe en maak mense my disippels. Here Jesus, dis die opdrag wat U vir ons gegee het en daardie opdrag staan vandag nog vir ons elkeen. En ons kan nie eintlik anders as om disippels te maak as ons nie by onsself begin nie. En daarom is my gebed, o Heilige Gees, dat U ook vir my, vir ons sal begelei om in hierdie week wat kom opnuut te ontdek wat dit beteken om 'n disipel van Jesus Christus te wees, ook in 2022. En dat ons dan juist deur ons eie navolging van U ook ander sal kan begelei om ook vir U te volg. Ons bid dit, Vader, in U wonderlike naam. Amen. Vriende, ek hoop jy het 'n heerlike dag verder. Ek drink uit Alexander se een koffiebeker uit, ou Gandalf die wyse van Lord of the Rings. En ja, daar is my so'n mooi aanhaling agter op hierdie beker wat sê, all we have to decide is what to do with the time that is given to us. Maak vandag die beste gebruik van die tyd wat die Here ook vir jou gegee het. Geniet jou koffie, geniet jou naweek. Ons praat dan weer sondagochtend, wanneer ek jou uitnooi om in te skakel by die eerste tema
van ons toewijdingsreeks van 2022. Mooi loop en lekker naweek verder.